Goeiemôre en hartlik welkom by die DA se praatjie van vanmôre oor die begroting. Dit is my absolute voorreg om vanmôre hier te kan sit saam met Dr. Ivan Meyer, die Wes-Kaapse minister van Finansies. En vandag is dit vir ons belangrik om dan ook die huidige stand van sake van die begroting van die Noord-Kaap onder die vergrootglas te kan kyk. En dit is juis vir daardie rede wat ek dit dan ook goed gevind het om ook Dr. Ivan Meyer te kan nooi as my eregas vir die dag, sodoende om 'n paar hoogtepunte van die Wes-Kaap ook hier saam met ons te kan deel. Dr. Meyer. Baie dankie vir die voorreg hier in die Noord-Kaap. Ek het gesien dat die Noord-Kaapse regering onder die ANC die afgelope 5 jaar het 7.2 miljard rand vrugtelose uitgawes aangegaan. Ons gaan dit stop hier in die Noord-Kaap, want dit is baie belangrik dat ons skoon regering hier vestig in die Noord-Kaap. Die Noord-Kaap se DA regering se begrotingsstrategie gaan 7 pilare hê. Ons gaan 'n begroting hê vir ekonomiese groei. Ons gaan 'n begroting hê vir veiligheid, begroting vir werkskepping, 'n begroting vir die jeug, maar baie belangrik hier in die Noord-Kaap, 'n begroting vir infrastruktuurontwikkeling. Die Noord-Kaap is ook 'n groot provinsie, word ook baie geraak deur droogte. Daarom gaan ons ook 'n begroting indien vir klimaatsverandering, as ook 'n begroting vir goeie finansiële regeringskunde. Hier is baie werk wat gedoen moet word, maar die belangrikste is om goeie finansiële regeringskunde te vestig hier in die Noord-Kaap onder die leiding van premier Andrew Louw.